doelbewus ook my gesindheid. Ek kies doelbewus my gesindheid. Weet julle, ek kan nie kies wat mense aan my doen nie. Ek kan nie kies wat met my gebeur nie. Ek kan nie kies hoe jy teenoor my optree nie. Partykeer, en weet julle, ek is so 'n sensitiewe siel. Weet jy, as iemand nou iets vir my gesê, dan voel ek nou so, ek wonder nou of hierdie ou nou lelik was met my en of ek, wie van julle is ook sulke sensitiewe siele? Sulke so oorsensitief, sulke hoe sê Rickert groot tone, weet mense kan so maklik op jou tone trap. En ek en jy moet nie so wees nie. Ek en jy moet ons gesindheid reg instel. Ek kan nie kies hoe mense optree nie. Ek weet nie wat in jou lewe aangaan dat jy teenoor my so optree nie. En maar dis ok. Ek kan kies hoe ek gaan optree. Ek kan kies wat my gesindheid gaan wees. Paulus sê in Filippense 2 vers 5 en hy sê dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Nou, wie gaan daai gesindheid kies? Moet die Heilige Gees dit op my afforceer? Is daar 'n knoppie wat ek druk en nou sê die Heilige Gees vir my, verander jou gesindheid? Of is dit iets wat ek aktief moet kies? Stem julle saam? Ek moet dit kies. Dit gaan nie vanself kom nie. Hierdie vlees, ek is nog in hierdie dop wat vlees is, en hierdie vlees wil nie eintlik die regte gesindheid hê nie. Die vlees wil eintlik, weet dan, niemand hoef vir jou te sê word kwaad nie, jy word self kwaad. Niemand hoef vir jou te sê, man, skel daai ou nie, jy moet nie mense skel nie, is nie mooi nie. Dit kom sommer spontaan. En daarom moet ek en jy, maar hierdie goed kom nie spontaan nie. Om die regte gesindheid te kies, is iets wat ek moet werk, en 'n doelbewuste keuse moet maak voor die Here. Ek moet 'n Jesus gesindheid kies. Sê gou vir die ou langs aan, kies 'n Jesus gesindheid in jou lewe. En sien die antwoord is, ek en jy moet elke dag besig wees om meer te word soos Jesus. Nou kyk gou 'n bietjie terug op jou week. As jy nou kyk in hoe jy opgetree het, in die pad wat jy gestap het, is jy besig om meer en meer te word soos Jesus? Is jy besig om te groei in die Here? Twee belangrike verse. Johannes 3 vers 30, en jy weet Johannes is besig om sy bediening af te lê, sodat Christus sy bediening kan oplê. Dis waar die hele gedeelte gaan. Hy sê, Christus moet meer word, sodat ek minder kan word. Maar hierdie moet waar wees van my lewe. Want sien, ek was op 'n missie in my lewe voordat ek Jesus leer ken het. Ek kan nie meer op myselfde missie wees nie. Ek moet nou al minder en al minder vir myself wees, sodat Christus meer en meer in my lewe kan kom. Romeine 8 vers 29 sê ook, ek en jy is bestem, sê gou bestem, ek en jy is bestem om gelykvormig te word aan die beeld van Christus. Ek en jy is bestem om meer en meer te word soos die Here Jesus. Maar dis 'n pad wat ek en jy moet kies. Ek en jy moet kies om 'n Jesusgesindheid te hê. Ek en jy moet by die kruis van die Here Jesus kom en dit in my lewe wat nog nie lyk soos Jesus nie, moet ek vir die Here sê, Here, kom verander dit. Kom maak my lewe anders. Ek kan nie hierdie ding hê nie. En hierdie is 'n belangrike ding en ek wil gou-gou vir 'n oomblik net jou oë. Kan ek gou almal se oë kry? Kan ek gou almal se oë kry? Almal se oë. Ek moet 'n eerlike dankie aan sien. ek moet 'n eerlike selfevaluasie doen van my lewe en sê, wat lyk nie soos Jesus nie. En ek moet by die kruis van Jesus uitkom en sê, hierdie dinge moet gaan. Daar's nie plek vir my in my lewe vir die goeders nie. Gister hoor ek van 'n boek wat geskryf is. Nou wil ek die boek kry, want ek gedink, dis 'n cool titel. Hy sê, don't give the enemy a seat at your table. Ek gedink, wow, dis so cool. Maar dis so waar, nê? Moenie toelaat dat die vyand inseggenskap hê op hoe jy optree en hoe jy lewe nie. Amen? Ok, so kies doelbewus 'n Jesus gesindheid. En ek en jy moet dit kies teenoor die lewe. As ek en jy opstaan, moet ek sê, hierdie lewe het die Here vir my gegee. Ek kan dit nie gaan mors nie. Ek kan nie nou net besluit, "Wag, ek is nou nie meer lus vir hierdie dag nie." Ek moet opstaan met hierdie ding. Hoorie, die Here het vir my nog 'n dag gegee. Ek kon iewers in 'n ongeluk gewees het en dood gewees het. Nou, okay, Andrew moet nog 'n bietjie met sy been daar in die lug lê, maar die Here is besig met hom te werk. Om te sê, hoorie, ek het jou nog 'n kans gegee. Ek gaan jou gebruik vir iets. En net so moet ek en jy opstaan met daai gesindheid. Hoorie, die Here het my nog 'n dag gegee. Sê saam met my, die Here het my nog 'n dag gegee. 1 2 3. Die Here het my nog 'n dag gegee. Hy het my nog 'n so my gesindheid teenoor die lewe moet reg wees. My gesindheid teenoor my werk moet reg wees. Paulus sê dit. Hoorie, al is julle slawe, doen julle werk met eerbied asof julle dit vir die Here doen. Ons sal nou net daai vers lees. So my werk, my gesindheid moet reg wees teenoor my werk. Ek kan nie, vergewe die Afrikaanse woord lousy, maar ek kan nie 'n lousy houding hê teenoor my werk, maar ek sê ek loof en prys die Here nie. Ek moet 'n goeie gesindheid hê teenoor my werk, teenoor my huweliksmaat. Ek moet Jesus wees vir my huweliksmaat. En ek moet, weet jy, dalk is jou maat nie Jesus vir jou nie, maar jy moet Jesus wees vir jou maat.
En dalk sit jy hier en jou maat is dalk nie 'n kind van die Here nie. Ek weet nie waar julle oral is nie. Dalk is hy nie, dalk is sy nie. Maar jy moet juis dan Jesus vir daai maat wys. Jy moet dan juis wys 'n gesindheid van Jesus vir daai maat wys. En dan natuurlik teenoor die kerk. Maar julle is okay op daai area, hoor. Ek hou van julle. Julle is nice mense, hoor. Okay. En dan natuurlik teenoor die wêreld, teenoor verlore mense en mense wat jy dink is jou vyand. Almal van ons sit hier en jy beleef sekere mense as vyandig teenoor jou. Jy moet die Jesus gesindheid ook teenoor daai mense hê. Die Here verwag, hoe gaan ons hulle anders wys wie is Jesus? Dit gaan ons nie meer oor my nie. Dit gaan ons oor die Here.